Is jy bly die Here het jou uitgehaal? Wow, ek was baie diep in sonde. En ek is so dankbaar dat hy in my pad bygekom. En hy het my uitgered en my losgemaak. En ek kan vanmôre juig en jubel tot eer van sy naam. Ek wil hê jy moet saam met my die woord van die Here lees. En ons gaan vanmôre praat oor versoekinge. Ons gaan praat oor versoekinge. Daar's twee dinge wat die mens in ons alledaagse lewe vir ons elke dag met ons saam met ons is, dan is dit beproewinge en versoekinge. Nou, wat is beproewinge? Wie van julle weet wat is beproewinge? Ja, jy word getoets, ja, maar in watter vorm? Wat is beproewing? Beproewing is wanneer jy, kom maar daarop neer, wanneer jy seer, hartseer, probleme, al hierdie goede in jou lewe kry. Wat is versoekinge? Ons gaan vanmôre oor versoekinge praat. Wow, versoekinge kom van die duiwel. God versoek niemand nie, julle. So moet jy dink as jy in 'n versoeking is, dit die Here wat dit gestuur het nie. Jy het dit van die duiwel gekry. As jy nog nooit in 'n geveg was nie, dan is jy nou in 'n geveg. En dis wat versoeking is. So kom ons praat 'n bietjie oor versoekinge vanmôre. Ek lees vir jou Matteus 4 vanaf vers 1. Matteus 4 vanaf vers 1, want hier sien ons die versoeking van die Here Jesus. Hy is ook versoek. En dit is vir my die kosbaarste, dat hy moes, alhoewel hy nooit kon sondig en sou sondig en gesondig het nie. Jesus het nooit gesondig nie, julle. Ek gaan weer ander dag die versie wys, ons praat nie daaroor vanmôre nie, maar ek wil vir jou net wys, hy het gekom om onder versoeking te kom, ter wille van my, van jou en van jou. Maar alle mense. Want jy sien die versoeking het die sondeval gebring. As die versoeking nie die mens wat struikel het nie, sou Jesus nie hoef gekom het na die aarde nie. So hy het nie net gekom om in jou plek te sterwe nie, hy het ook gekom om jou versoekinge te oorwin. En vir jou oorwinning te skenk deur sy groot genade. En kom ons lees net hier, ons sien toe Jesus versoek was, op watter manier en hoe het hy dit hanteer, want hy is die rolmodel van die kind van die Here se lewe. Nou kom ons kyk hoe hanteer hy dit in vergelyking met hoe die mense dit hanteer. Hy sê, toe is Jesus deur die Gees weggelei, eerstens deur die Heilige Gees gelei. So hy het nie sommer uit sy eie uitgegaan na die versoeking nie, die Gees van God het hom daarheen gelei. En dan sê hy, die woestyn in, om versoek te word deur die duiwel. Wie is die versoeker? Die duiwel. Hy is die versoeker, vers 2. En nadat hy 40 dae, 40 nagte nie geëet het nie, gevas het, het hy nader honger geword. En die versoeker, hoor weer, die versoeker, die duiwel, die versoeker, is sy ander naam, het na hom gekom en gesê, en hoor hoe praat hy nou, die eerste aanval, die eerste wyse hoe hy hier met Jesus omgaan en met die mens omgaan. As u die seun van God is, sê dan hierdie klippe moet brood word. Wow, dis dan baie, is maar 'n klein, onnuttige dingetjie, 'n klein dingetjie, wat eintlik ons seker maak kan aan toegee, as ons honger het. Hoekom maak ons nie vir ons brood nie? Toe Jesus honger is, hoekom skep hy nie brood nie? Maar hoor wat sê die Here. En Jesus antwoord in vers 4 en sê, daar's geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Mense, as dit nie God se wil is nie, doen dit nie. As dit nie die Here is wat vir jou sê, doen dit nie. Los dit. Dis 'n versoeking wat jou pad langs gaan kom. Vers 5. Toe die duiwel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan. Hy klim op die dak van die kerk. En hy is die buitekant. En hy staan daar op die dak. En hy sê vir Jesus, hy sê vir hom, op die tempel daar in Jerusalem, nee, maar ek gebruik nou maar net 'n vergelyking, as ek sê hier op die kerk se dak. As u die seun van God is, werp jouself af, want daar is geskrywe, sy engele aangaande bevel gee, sodat hulle op die hande dra, sodat u nie miskien die voet in 'n klip stamp nie. En daar staan so geskryf in die Bybel. Hy gebruik dit. Hy gebruik dit
Psalm 91 vers 11 en 12 staan daar, hy sal sy engele aangaan die jou bevel gee, en nou sê die duiwel vir Jesus, daar staan geskrywe. So, spring af. En ons kyk of die engele jou dra, en of hulle jou gaan bewaar, dat jy nie jou voet teen 'n klip stamp, en Jesus sê vir hom vers 7, daar's geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Wow. Weer neem die duiwel hom saam na baie hoë berg, wys hom al die koninkryke van die wêreld en al hulle heerlikheid, hulle geld, hulle goud, hulle silwer, hulle genietinge, hulle mooi klere, hulle mooi gebou, hulle rykdom, noem dit maar op. Dit is, hy sê, hy wys hulle hierdie koninkryk vir Jesus, en hy sê, kyk hoe lyk dit in die wêreld, kyk al die heerlikheid wat hulle het. En dan sê hy sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee, as u neerval en my aanbid. Wow. Dis die toppunt van versoeking. Die eerste versoeking begin hy by die noodsaaklike, die kos, die noodvoorrade, die kindertjies wat honger is, jy wat self nie te braai daarvan af is en te veel genoeg geld het om te versorg en te sien dat dit goed gaan met jou nie. Dis die eerste versoeking. Hy gebruik die tydelike en sê vir jou, ag man, dis makliker gaan steel. Gaan vat vir jou, dit wat jy nodig het. En hy bring dit 'n gedagte in jou kop, en dis die eerste plek van aanval, dis die eerste linie van aanval in die kind van die Here se lewe. Mens, hy probeer jou beïnvloed op sekere gebiede, en die eerste wat hy gebruik, die duiwel, hy gee vir jou 'n woord, hy gee vir jou gedagte, en hy sê, dis nie so erg nie. Jy kan maar 'n ou noodlientjie vertel. Jy kan maar vir die baas ou noodlientjie vertel, die Here verstaan dit. God verstaan nie sonde nie. En daarom is dit belangrik, dan kom hy met die tweede linie, en hy bring hom na die kerk toe. En hy laat hom op die tempel klim, en hy bring die Bybel, en hy quoteer die Bybel, en hy sê, man, daar staan geskrywe. Die engele gaan jou bewaar. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Gebruik dit maar, doen dit maar, almal doen dit. Die geloofsmense, daar's min van hulle, almal loop met die Bybel onder die arm en met die duiwel op die skouer. En so praat hy almal tot op 'n punt wat jy later toegee daaraan. En dan die derde linie is die linie waar hy vir jou met jou gaan sit, en hy jou, as hy jou hierdie linie kry, vernietig hy jou hele lewe. Hierdie eerste twee linies is nog iets wat ons op 'n manier nog bietjie kan verdra, nog bietjie aangaan, is nie so erg nie. Maar as ons by die derde linie kom, hier waar hy sê, as u neerval en aan my aanbid, maak ek jou famous. Hy het 'n transaksie wat hy hier met die Here Jesus probeer aanknoop. 'n Transaksie waar hy so baie kindertjies van die Here vang en hulle vernietig. Wat sê hy vir hom? Hy sê, val neer hier aan my voete en bid tot my. Aanbid my as 'n God. Oh. Al wat hy vir jou sê is, ek gee vir jou al die famous van hierdie wêreld. Man, jy gaan so aan aansien wees. Jy gaan so 'n ryk man wees. Jy gaan so deur almal opgehemel word. Jy gaan voel of jy in die wolke loop. Ek gee dit vir jou. Ek sal vir jou geld gee. Ek sal vir jou silwer gee. Ek sal vir jou goud gee. Ek gee vir jou famous. Ek gee vir jou alles wat lekker is. Maar in ruil daarvoor vra ek jou siel. Want jy sien, aanbidding is 'n sielsaak. Aanbidding kom nie net met die lippe nie. Aanbidding kom uit die hart uit. Diep in die binneste wese van die mens. As jy God aanbid, die Here Jesus sê, hy sê as jy die Vader wil aanbid, moet jy hom in gees en in waarheid aanbid. Dis 'n sielsaak. Hy
is bereid om vir jou die beste te gee, die lekkerste, maar hy wil jou siel hê in ruil daarvoor. Nag as ek vanmôre vir jou kan by jou pleit en amper in trane wil vanmôre met jou wil roep en jou wil aanmoedig, en wil ek vir jou vanmôre sê, asseblief, moenie jou siel vir Satan, moenie jou siel vir Satan gee nie. As hy jou siel gekry het hy jou vas. En is daar nie genade vir jou nie, behalwe as God jou red en jou weer verlos. En daarom is dit so belangrik dat ons vanmôre kyk na versoekinge. Waar het versoekinge begin? Here Jesus het gekom om hierdie versoekinge te verbreek. Ek wil vir jou vanmôre wys waar en hoe begin versoekinge en waar het dit begin? Die eerste versoeking is hier in Genesis 3 vers 6. En daar is Satan besig en hy praat met Eva en hy is besig om met haar te onderhandel. Hy is besig om met haar 'n besigheid transaksie aan te gaan en hy sê vir haar, luister Eva, hy sê, het God gesê julle mag eet en julle ken mos almal daai verhaal. Sy sê nee, die Here het nie gesê ons mag nie eet nie van die bome nie. Die Here het gesê ons mag nie eet van die een boom nie. En dis die boom in die middel van die tuin, die boom van die kennis van goed en kwaad. En dus sê hy, onderhandel nie met haar en sê vir ag, maar dit is nie so nie. As jy daarvan eet, dan gaan jy net so slim soos die Here wees. Ons het al baie daaroor gepraat en jy het al baie daarvan gehoor. Maar wat op die einde van die dag kom, wat ek vir jou wil lees is vers 6. En dan sê die Bybel, en kyk nou, toe los hy dit. Hy gee vir Eva 'n gedagte. Hy sê ek gee jou 'n gedagte. Hoor wat sê ek? Ek sê die Here wil nie hê jy moet so slim as hy wees. Besluit jy nou of jy so slim as hy wil wees of nie so slim wil wees nie. En dan sê die Bybel vers 6, Genesis 3 vers 6, hy sê, toe sien die vrou, dat die boom goed was om van te eet, en dat dit 'n lus vir die oë was. Sy kyk, en wat is die oog? Die oog is die venster van die siel. En as jy kyk, deur die oog, sien jy die dinge raak. En die vyand weet dit. En hy weet dis die beste manier om die mens te vang, is om te laat sien dinge wat daar nie regtig is nie. Hy sien die grootsheid van die lewe, hy sien die lekker van die lewe, en dan later, dan word dit 'n tweede punt, maar die eerste punt is belangrik. Moenie dat hy jou vang met die lus van die oë nie. Die wêreld doen dit ook. Die wêreld se advertensiewese, wat doen hulle? Ons was gister in die dorp, toe gaan ons gou daar so vinnig net by een van die winkels aan. En wat vir my die interessantste is, as jy naby die betaalpunt kom, dan is daar so 'n gangetjie. Ons staan so agter mekaar. En is sweets, en dit is lekkerste goed wat daar is, koekies, en jou oë kyk hier en jou oë kyk hier, en ek kyk hiernatoe en dan vat my hand hiernatoe. So wat Hansie altyd mag. Ek dink so. Ons kyk een kant toe, maar jou oë is so, jy kan nie wegkyk van hierdie lekker goed nie. En hulle is besig om jou so te beïnvloed. Hy neem jou denke gevange, en wat is 'n advertensie, en voor jy by die betaalpunt kom, dan het jy nog R30 so goed bygesit. Wat jy glad nie nodig het nie. Want ek dink, my kondisie is goed genoeg, om nou nog om sweets op te eet. Maar, net uit die oog se verleiding, val jy vir hierdie. Julle, sonde lyk so lekker. Daaroor kan die draad. Ag, is so lekker daar aan die ander kant, is net groen gras. En ag, dit is net lekker, en daar, wow, dit is so lekker, jy gaan so lekker lewe daar aan die ander kant. Die gras is net so swaar om te sny daar soos hierdie kant. So alles die gras ook hoe groen. Die ellende is net so groot. So hy gebruik die venster van die siel om eers, hy gee vir jou 'n gedagte. Hy gee jou 'n gedagte. Die duiwel kan jou nie laat sondig nie. Jy sondig van self. Hy kan jou net verlei of versoek.
Hy kan nie jou denke beïnvloed nie. Hy kan jou nie dwing, met ander woorde is eintlik wat ek wil sê. Hy kan 'n gedagte voor jou sit en jou daarmee beïnvloed, maar hy kan jou nie dwing om sonde te doen nie. Hy kan jou nie dryf nie. God het jou so geskape dat jy het die eie besluit van jouself en jou eie lewe om sonde te doen of nie te doen nie. En dis wat versoeking doen. Die duiwel, hy weet hoe om versoeking te bring. Maar hy kan jou nie dwing nie om die sonde te doen. En dan die tweede punt, wanneer jy gesien het, wanneer jy die gedagte gekry het, dan sê die Bybel van Eva, 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te kry. Dan begin die verkeerde 'n begeerte word. Dan begin dit 'n begeerte word. Eers is dit net 'n prentjie. Eers net 'n gedagte. Eers is die mens of die persoon wat wil 'n bank gaan roof. Dis eers net 'n gedagte. Ek wil ook geld hê. Ek het nie geld nie en ek wil ook kos koop en ek wil hierdie dinge doen. En hy kry hierdie gedagte en hy begin sit en broei daaroor en dink daaraan en al hierdie goed en dan begin hy beplan. Want hy begin begeer om meer as net wat hy het te hê. 'n boom wat 'n mens kan begeer om verstand te verkry. Begeer. Die begeerte na die verkeerde. Jakobus 1. Ek wil net vir jou daar lees dat jy ook kan sien waar kry ons hierdie ding in die Bybel vandaan. Die Bybel het so baie mooi goedes wat hy alles bevestig wat hy sê wat gebeur in die Bybel. En hier praat hy van vers 12, Jakobus 1 vers 14 en 15 wil ek eintlik vir jou lees, maar kom ons lees vers 12 ook. Salig is die man wat versoeking verdra. As hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang wat die Here beloof het aan die wat hom liefhet. En dan vers 14. Elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Daarna as die begeerlikheid ontvang het, baar dit sonde en die sonde kom 'n volle ontwikkeling en dit bring die dood voort. Elkeen word verlei of versoek as hy deur sy eie begeertes weggelok word. Daarom is dit jy, en dis hoe die vyand werk, ek en jy, wat hierdie moet teestaan. Die vyand is 'n goeie visserman. Hy gaan sit in die strome van die lewe en hy kyk na al die mense en hy kyk na Laurens en hy kyk en Laurens skreeu en hy hou hom dop en hy stel 'n demoon aan. Hy sê, jy volg hierdie ou en jy kyk na alles en jy maak vir my 'n leer van al wat hy van hou en nie van hou nie en waar hy sterk is en waar hy swak is en jy gee vir my sy swakste punte. En dan op 'n dag soos vandag, dan kom hulle by mekaar en dan gaan sit hulle in die bose kring en dan sê hulle, okay, ons takel vandag vir Laurens Kriel daar in Dominion. En ons kyk 'n bietjie of ons hom nie bietjie vanmôre kan laat struikel en van die Here af kan laat wegdraai nie. Want hy raak nou vir ons 'n probleem. Jy sien, hy gaan gereeld kerk toe en hy wil die Here dien. En ons moet hom keer. En nou gaan sit hulle en wat doen hulle? Hulle kyk na my swakpunte. Die eerste swakpunt wat hulle kry, die bring hulle die vyand. Sorry. En wat doen hulle? Hulle bring vir my al my swakhede na hom toe. Hulle kyk daarna en hulle sê, "Alright, waar is sy swakpunte?" Sy swakpunte is hy hou van geld byvoorbeeld. Nou as hulle weet jy hou van geld, gaan hulle jou nie probeer vang op 'n ander manier nie. Hulle gebruik die regte aas. Enige visserman weet dat sekere aas gebruik jy nie wanneer die vis nie byt nie. Jy moet die regte aas gebruik vir die regte vis en soort vis en die regte tyd van die jaar. En dan neem hy hierdie aas en hy plaas die regte aas aan die hoek en hy gooi dit in die water. En die regte aas kan maar daar lê en as die vis verbykom, dan vat hy daai aas. So hy ken jou swakhede. En hy gaan beplan rondom jou swakhede. As jy 'n man is wat baie bid, gaan hy jou nie probeer ophou bid nie. Laat ophou bid nie, want hy weet dit gaan misluk.
As jy 'n persoon is wat gereeld kerk toe gaan hy nie probeer om jou uit die kerk uit weg te hou nie, want hy weet dis jou sterkpunt. Jy gaan hom eenvoudig uit die aard uit loop en jy sal kom na die huis van die Here om te aanbid. Hy gebruik jou swakhede om jou te laat struikel. En in hierdie swakhede, dis daar waar ons in die versoeking kom, so hier sê. En as die versoeking dan later begeerte word, dan neem hy jou gevange. En, nou ja, kom ons gaan kyk wat sê die Bybel vir ons. In ruil vir jou siel, bied hy jou al die begeerlikhede van die wêreld. Dit wat jy graag of dink vir jou nodig is, dit bied hy jou. Maar nou in die Bybel vir ons 'n resep van oorwinning. 'n Resep van hoe dat die Here Jesus vir ons wil hê ons moet lewe, sodat ons die versoekinge van die vyand van ons af kan weggooi. En dit alles staan in die Bybel geskrywe en ek wil vanmôre vir jou dit lees in 2 Korintiërs. Ek begin in 2 Korintiërs, net so 'n paar versies. 2 Korintiërs 2 vers 11. 2 Korintiërs die 2de hoofstuk, die 11de vers. En hoor wat sê hy. As ons, of hy sê ons is met die vyand se planne nie onbekend nie. So die eerste wat ons as kinders van die Here weet, ons weet wat die vyand se doel en rede met ons is. As jy nog nie geweet het nie, kan ek dit vanmôre vir jou tog so reguit sê vanmôre, ons draai mos nie doekies om hier nie. Ons praat mos die waarheid. So vergewe my as ek bietjie reguit preek, maar ek kan nie die woord preek, ek kan tog nie my eie gedagtes preek. En as die Bybel vir my sê wat die waarheid is, moet ek vir jou die waarheid vertel. En hy sê ons ken die planne wat die duiwel met ons het. Weet jy wat is God se plan met jou? God se plan is om vir jou die ewige lewe in Christus Jesus te gee, vir almal van ons. Sodat ons nooit verlore sou gaan nie, maar dat ons gered sou word. Maar wat is die vyand se planne met ons? Ek wil vanmôre vir jou sê, sy planne met ons is om jou van die Here af weg te kry, sodat jy hom sal dien, die vyand, die Satan sal dien, vir hom sal neerbuig, hy jou siel in besit sal neem, en jy jou siel aan hom uitverkoop. En jy saam met hom na sy plek sal gaan, in die ewige vuur, wat berei is vir die duiwel en sy engele. Die hel is nie gemaak vir die kinders van die Here nie. Die hel is gemaak vir die sondaars, wat sy siel of haar siel aan die Satan oorgegee. As jy dan vanmôre, en dit is nie sy planne ken nie, dan kan ek vanmôre vir jou sê, alles wat van die bose afkom is boos. Dit wat hy in jou lewe bring, is net hartseer, ellende, seer kry, droefheid en ver van God af en God se wil. Ons is met sy planne nie onbekend nie. Efesiërs 4 vers 27 gaan hy verder en hy sê vir ons die volgende. Efesiërs 4 vers 27. Hy sê: gee aan die duiwel geen plek nie. Hy sê nie God sal nie vir die duiwel plek gee nie. Jy moet nie vir die duiwel plek in jou lewe gee nie. Jy moet besluit. Dis 'n besluit wat jy moet neem of jy God se kant kies of die vyand. Jy moet besluit of jy by die Here wil bly en of jy die vyand se versoekinge wil aanvaar en jou aan hom wil oorgee. Jy neem hierdie besluit en daarom sê hy gee aan die duiwel geen plek nie. Ek het ander gesê en jy het dit al baie gehoor waar ons sê onthou, moet hom nie oplaai in jou bakkie agter op die bak nie. As hy agter sit, as jy weer kry, dan sit hy langs jou. Dan sit hy op die sitplek langs jou en as jy jou weer kom kry, dan is hy agter die stuurwiel en hy bestuur jou lewe en hy neem dit waar hy wil. Gee aan die duiwel nie eens 'n plek agter op jou lewensbakkie nie. Want die kans is groot dat hy jou gaan oorweldig en hy later agter die stuurwiel van die stokke gaan sit en die voertuig van jou lewe bestuur. Baie kinders van die Here was op 'n pad van oorwinning. En baie het so teruggesak in hulle geestelike lewe dat vandag word hulle lewe beheer en bestuur deur die Satan self en die duiwel bestuur hulle lewe net waar hy wil en hy neem hulle na die plekke ver van die aangesig van die Here God en dit kan miskien vandag nog goed gaan, maar vorentoe sal dit nie met so 'n persoon goed gaan nie. Gee aan die duiwel
geen plek. Jakobus 4 vers 7 sê, weerstaan die duiwel, hy sal van jou af wegvlug. Dis vanmôre vir ons 'n belofte in God se woord. Weerstaan die duiwel en hy sal van jou afvlug. Weerstaan beteken ek moet in opstand kom deur dit wat hy in my lewe probeer doen. Ek moet absoluut beheer neem van die omstandighede en my aan Jesus Christus oorgee en die Here dien in gees en in waarheid. Weerstaan op alle gebiede. Weerstaan hom vanmôre. In hierdie gebou kan dan vanmôre, iemand kan vanmôre oor hierdie uitsending luister, na hierdie uitsending luister en vanmôre hoor wat die Gees van God vir hom of haar sê. En maar jy sê vanmôre, hoe kan ek in oorwinning leef? Hoor wat sê die woord van die Here. Weerstaan die duiwel. Weerstaan hom. Moenie hom toelaat om jou lewe oor te neem nie. Moenie hom toelaat om die versoeking in jou lewe te laat slaag nie. Weerstaan hom. En dan sê hy, en hy sal van jou af wegvlug. En dan die laaste een wat ek by jou wil los is Efesiërs 6 vers 10 en 11. Hy sê trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy weerstand kan bied teen die duiwel in die dag van versoeking. Sodat jy weerstand kan bied in jou eie krag, kan ek vanmôre vir jou sê, jy kan hom nie teëstaan nie. As jy nie in die krag van die Heilige Gees beweeg nie, kan ek vanmôre vir jou sê, as jy eintlik 'n verloorder en klaar verloor, want sy teenwoordigheid en sy ingryp in mense se lewe het al soveel mense vernietig. Op die lewensashope lê daar al honderde wie se siele aan skerwe is. Hulle is sonder God en sonder hoop. Daar is soveel mense, as jy vandag wil in die plesierplekke van die wêreld gaan, dan moet jy vanmôre, as jy daarin beweeg, sal jy vanmôre sien hoeveel arm siele lê daar vanmôre, heeltemal verslaaf, vernietig, verbreek deur die aanvalle van die vyand, want die duiwel het reg gekry deur versoeking om hulle siele oor te neem. Hy begin het ek vir jou gesê, hy beloof jou rykdom. Hy beloof jou die lekker van die lewe. Hy beloof jou dat jy gaan famous wees en jy gaan baie hoog in aansien wees. Hy beloof jou dat jy gaan so lekker lewe en dit gaan so goed met jou gaan en almal gaan jou so op die hande dra en dit gaan beter gaan as ooit in jou lewe, maar die uiteinde daarvan is weer van die dood. Wee van die dood. As jy vandag na 'n dwelmverslaafde moet gaan en vir hom vra, meneer, mevrou, wanneer het hierdie probleem 'n probleem in jou lewe geword? Dan gaan ek min of meer die volgende antwoord vir jou gee, want ek was eendag by so AA byeenkoms en toe vra hulle vir een van die drankverslaafdes daar. Hulle kom en sê maar Jannie, wanneer het jy gesien of wanneer het jy dink jy het die drank 'n probleem geword? Toe sê hy, die eerste beker of die eerste bier of die eerste glasie wyn wat jy drink, is die begin na alkoholisme. Dit begin daar. Jy is nog nie alkoholist nie, maar jy het alreeds die versoeking het jy gefaal. Jy het alreeds gedoen wat jy dalk nie moes doen nie, want jy saam by daardie byeenkomste van die sonde het jy gesit saam met die ander sondaars en hulle het jou aangebied en jy het saam met hulle begin. Dit was nie maar 'n ete glasie wyn nie. Dit was 'n plesierwyn. En daar het die probleem begin. Dis die plek waar jy moet wegbly. Daarom moet ons vir die vyand geen plek gee nie. Bly weg. Ek wil vanmôre vir jou vra in die naam van die Here, as jy vanmôre op daardie plek speel jy op die afgrond van die lewe. Ek wil vanmôre vir jou sê, jy kan 1 of 2 of 3 of 10 of 20 maal wegkom, maar daar kom 'n dag wanneer hy jou gaan gryp en as hy jou siel gevat het en jy jou siel aan hom verkoop, is daar geen redding nie, behalwe deur God se genade.
En die Bybel leer ons. Hy sê dat hulle wat vir eenmaal verlig was, die heerlikheid van die Here ervaar en aanvaar het en teruggeval het. Hy sê daar is geen verskoning meer vir hulle. As jy eenmaal by die Here uitgekom het en jy jou siel en jou lewe aan hom oorgegee en jy gaan terug in die wêreld en jy raak weg van God af, soveel weg dat jy nie meer die Heilige Gees stem hoor nie, dan kan daar miskien 'n dag kom wat jy op 'n punt kan kom wat jy nie meer kan omdraai nie. En dis die sonde teen die Heilige Gees. As jy die sonde teen die Heilige Gees pleeg, gaan niks jou meer pla nie. Nie 'n preek nie die Bybel nie, niks. Want die Gees van God het nie meer inspraak in jou hart nie. As jy op die punt kom wat jy jou siel aan die vyand verkoop het, mense, wanneer jy deur hierdie versoeking gefaal het en jy het weggedraai van God af en jy het weg in die wêreld in en jy het heel teen God gedraai. En ek kan nie vir jou sê wanneer is dit nie. Dat jy vanmôre nog hier sit en luister na God se woord is 'n bewys dat jy het nog nie daar uitgekom nie. Anders sou jy nie vanmôre hier gewees het nie. Maar dalk is daar iemand wat luister. Dalk is daar iemand wat vanmôre per toeval luister. Dalk vanmôre per toeval hier is of per toeval luister jy oor hierdie radio en jy luister vanmôre en jy hoor oor hierdie uitsending en jy luister vanmôre en jy weet dis met jou wat God praat. Miskien is jy so naby in die afgrond, dan is net hier voor en dan tuimel jy af saam met die watermassa. As jy vanmôre weet as met jou wat God mee praat, wil ek vanmôre vir jou sê, laat jou versoekinge vanmôre aan die Here oor. Gee dit vir hom en sê, Here, verlos my daarvan. Jy staan die duiwel en hy sal van jou al wegvlug. Jesus het die prys betaal. Hy het gekom om jou en my plek te sterf, om vir ons sonde te betaal. Daar is nie 'n ander betaalmiddel nie as die bloed van Jesus nie. Daar is nie 'n ander verlossingsmiddel as die kruis op die heuwel van Golgotha waar Christus gesterf het nie. Daar is nie 'n ander opwekkingsmetode as die leë graf en dat Jesus uit die dood het opgestaan het en dat hy sê kom ons haal nie. Daar is nie 'n ander manier om die hemel te haal. Al wat ek vanmôre by jou wil los en ek glo nie dat een van u is dalk wel daar nie. Maar as een van julle vandag vanmôre so naby die afgrond is, jy speel so met God se genade, dat jy nooit weet wanneer is jy ook in die afgrond af. Wil ek jou vanmôre roep in die naam van Jesus, kom ek en jy staan terug. Kom ons roep na God vir verlossing en vir redding, vir hulp en vir genade. Ek en jy is so onder sy liefde en onder sy genade dat ons nie op ons eie hierdie saak kan oorwin nie. Maar deur sy krag is ons meer as oorwinnaars. En as ons vanmôre aan die tafel van die Here sit, dan het ons vanmôre 'n getuienis om vanmôre te sê, hierdie brood is sy liggaam wat vir my gebreek was op die kruis van Golgotha. Hierdie beker, en dit wat daarin is vanmôre die simboliek van die bloed van Jesus, wat verlossing en redding vir my, vir jou, vir ons almal gebring het. En daarom, hoe groot jou sonde toestand vanmôre kan wees, en hoe sukkel jy ook aan versoekinge en watter dinge wat vanmôre in jou pad is, vanmôre is daar hoop. Daar's redding, daar's genade. Kom sit saam met my dan aan die tafel van die Here en kom neem deel en kom sê, Here, dit is u liggaam vir ons gebreek, dis u bloed wat vir ons gevloei is. Sy bloed aan die kruis van Golgotha. En kom ons soek die aangesig van die Here vanmôre en ons bely ons swakhede. En ons sê vanmôre, Here,
ons het die genade in my versoeking so nodig. My versoekinge is so baie. Ek wil U vra om dit vanmôre van my weg te neem. Om my vanmôre die krag te gee om daaroor te kom en nee te sê en die Here te dien. Dis my gebed vir jou. Ek wil hê jy moet saam met my aan die tafel van die Here kom sit. Ek wil hê jy moet vanmôre deelneem terwyl ons die tafel van die Here bedien. Hierdie is nie die tafel van een of ander kerk nie. Wanneer ons by die nagmaaltafel stil staan, dan is dit die tafel van die Here self. Die Bybel praat daarvan en hy sê dat die Here Jesus in die nag waarna hy verraai is, het hy self die brood gebreek. Hy het self die beker geskink en vir sy disippels gegee. En toe sê hy, neem, eet en drink almal daarvan. Dit is my bloed en my liggaam wat vir julle almal uitgestort is en gebreek is tot vergifnis van sonde. Hierdie is dan nie die bediening of Saailand bediening se tafel nie. Dis die tafel van die Here. En jy kan vanmôre met graagte deelneem aan die tafel van die Here soos wat dit vir jou voorberei is. En ek lees vir ons in Matteus 26 vers 26. Terwyl hulle eet, neem Jesus die brood. Nadat hy gedank het, breek hy dit, gee dit aan sy disippels en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Die neem met die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en sê, drink almal daaruit, dit is my bloed. Die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word, tot vergifnis van sonde. Hierdie beker en hierdie brood het vandag 'n verhaal wat dit vertel. Dit vertel vir ons, en ek dink dit is die beste manier om uitbeelding te gee, is om vanmôre te sien hoe hierdie brood gebreek is. En as jy na die stukkies kyk wat in hierdie bord is, dan sê dit vanmôre, dit was een geheel, maar dit is stukkend gebreek, sodat verskillende mense daaraan deel kan neem. As dit net een brood was, dan het een dit gevat en dit opgeëet. Maar elke stukkie vertel vanmôre, jy neem deel, jy neem deel, jy neem deel. En dit word een groot geheel van mense wat deur Jesus se genade gered word. En hierdie beker, elke slukkie wat jy daar uitvat, die kelkie wat jy opneem, wat jy drink, is almal gegiet uit een bottel. Almal uitgegooi uit die bottel waarin hierdie druiwesap was. En dit was een groot groep vloeistof. En dit is vir elkeen van ons 'n getuienis van die reddende genade deur die bloed van Jesus. En daarom kan ek jou vanmôre uitnooi om saam met my aan die tafel van die Here te kom sit, om eet en te kom drink en deel te neem daaraan en die Here te loof. Kom ons bid die seën van die Here oor sy tafel af. Vader, ons dank U dat ons vanmôre voor U kan kom kniel. En vanmôre kan sê, dankie Here Jesus, vir die prys wat U by die Vader vir ons betaal het. Dankie dat hierdie tafel vanmôre die getuienis is van die liggaam en die bloed van ons Here. Hoe dat U aan die kruis gesterf het, die liggaam vir ons gebreek was en die bloed uitgevloei het, wat vir ons betaal het vir ons sonde en ongeregtighede. En Here, ons wil vanmôre sê dankie. Dankie vir daardie redding. Dankie vir daardie verlossing. Dankie vir daardie genade deur die liggaam en die bloed van ons Here. En ons wil vanmôre hier aan deelneem. Ons wil eerstens ons sondes bely en ons wil vanmôre vergifnis vra van alle ongeregtighede. En ons wil vanmôre vra, Here, maak ons skoon en rein, o Heilige Gees, om vanmôre aan die tafel van die Here te kom sit en vanmôre deel te neem aan hierdie verlossingswerk wat die bloed van die Here vir ons uitsimboliseer. Daarom wil ek vanmôre vra dan wanneer ons deelneem aan hierdie tafel, dat ons dit sal doen op waardige wyse en vanmôre U die eer sal gee. Word verheerlik en dankie vir U tafel, U liggaam en U bloed wat dit simboliseer. Ons bid daar die gebruik daarvan vanmôre, 'n seën daarop neer in Jesus naam. Amen.